poet is a poet because of other poets. Find your voice through the voices of other poets. Visit avbarpoetry.co.za. 13 South African poets share the secrets behind their most intimate poems. We will discover who they are, where they come from, and the road they've had to travel. They will reveal what inspires their poetry. And ultimately, what gives them hope. Welcome to another episode of I Wish I'd Said. Hulle bietjie sy vlerke sprei. Maar hy het vir ons die perfekte plaasvervanger. Sy naam is Tom Dreyer en hy trek môre aan. Wel, ek het eers moet gekyk die wildste hare wat ek nog ooit in 'n skrywer gesien. Nie regtig geweet wat om te dink. Ek het nou maar net die brul en die krulle hare gesien. Wel, ek het gedink hy het 'n baie mooi stem. Ek het gedink hy slim en interessant. Ek dink hy is nogals offbeat en goofy, maar ongelooflike skerp intellek. Hallo, ek is Tom. Ander mense noem my soms 'n skrywer en ek soek na waarheid met 'n klein W. The Simonsberg, Jonkershoek and Drakenstein Mountains surround the beautiful town of Stellenbosch, known for its university, fine wines and breathtaking scenery. It is here that we meet Tom Dreyer, winner of the Afrikaans section of the Avbob Poetry Project. Ek is actually in Paro gebore. Maar ja, moenie vir mense sê nie. So ons is vier kinders. My broer is die oudste, so hy is 8 jaar ouder as ek en dan het ek twee susters in die middel. En ek is die jongste, so ek word altyd so die nar van die familie. Dis ons maar die ding van die jongste kinders. Een ding wat ek baie sterk onthou van ons kinderhuis is dat daar was altyd boeke, maar daar was altyd gesprekke en so aan. En dit was nie jy weet, ons bydraes tot die gesprekke is waardeer. So daar was altyd so van debatte en so aan. So ek sou nie sê, my ouers was definitief progressief gewees, maar ek sou sê, jy weet, gou raak mens meer progressief as jou ouers en so aan. Maar daar was nooit 'n gevoel van jy moet dit glo of jy. Daar was altyd net so van jy moet redes hê vir wat jy sê en dink. Dit kan nie net op emosie of veral nie omdat jou vriende dit te dink nie. I mean, so is miskien daai die noodsaak om vir jouself te dink is baie benadruk. En daarvoor het ek is ek baie dankbaar vir. Coming from a family that encouraged Tom to think for himself, what qualities did Tom look for in his friends? Ja, kyk, ek dink mense as jy nou jonk is op laerskool en so aan, I mean, mense eksperimenteer maar met vriendskappe, want jy eksperimenteer maar met jou eie persoonlikheid ook. Jy weet, so ek dink daar mense val so af rond en jy ek dink ek is so en daarom het ek sulke vriende wat ek het 'n klein bietjie van 'n gly daarin, mense wat hulle omring, net hulle wil net hulle eie gedagtes teruggekaats hê na hulle toe. Dit voel vir my so vir my as jou standpunt is so breekbaar is dat jy nie 'n klein bietjie uitdaging kan hanteer nie. I mean, wat is die betekenis van jou standpunte? En so ek het altyd daarvan, I mean, so op skool was ek byvoorbeeld vriende met die nerds en vriende met die jocks en vriende met die dit, jy weet, maar natuurlik is daar sekere mense wat nader aan jou staan en so aan. In the late 1980s Tom found himself drawn to a new generation of Afrikaners with divergent political views. This led to the writing of his first published poem. Kreef. Tussen rooi geleedpotige reste, gebreekte dop, segment en stekel, met elke poot en spriet oopgespleet, hygend gebuk oor 'n tafel sit 'n man wat nie vreet nie, maar vreet. En uitgestal in water en glas, lewend gehou vir die gril van die gas, kyk 'n ander kreef toe, onwillig geboei deur die klamp pink man wat met sy makker stoei. En dieper as die gewete van die dik gevrete, kyk dit deur die spielende glas. Die man kyk moeg op, vry verskrik oor sy slape. Sy refleksie in die bak is soos 'n bogelrug, skeef en wanskaap.
Dus ik denk maar dat kreven in die glaskasten bij die restaurant heeft mij nog altijd, je weet. Mensen denken, weet ik, kreven is maar zelf een relatief monsterachtige ding als je hem fijn bekijkt. Maar die eindelijke monsters is aan de andere kant van die glas. Ik is opgeroepen. En ik heb een baie kwaai brief gekregen en gezegd, ik moet over 2 weken in Upington wees, anders kom ik nu snijden mijn oren af. Terwijl je op school is, daar is kadetten en al die goed, en je moet met uniform gaan en slaan je met een rotang als je die uniform aan hebt. En de hele tijd leef je onder die wolk van, weet je, die boosoordop was aan die gang. So, een van die dagen moet ik nou zelf daar gaan bakleien. Ik was nou niet profeet nie. Ek het nie geweet in 1987 dat het afgeskaf gaan word in die tyd wat ek al nie. So ek kan nog spesifiek onthou, dit was so, nou jy sien op die televisie, Skutter van Sail is oorlede wat ek al nie. Een van die dae is in my beurt, wat is die simpel oorlog wat ons al oor, ek weet. So ek het dit voel, ek het dit glad nie vrygespring nie. It was a confusing time for many young men like Tom. It was at this stage that he penned a poem reflecting on the relationship he had with his father. Ek en my pa ry in die Land Cruiser. Ek en my pa ry in die Land Cruiser tussen Haruga se opgeheuwe ruwe, deur 'n landskap van telefoonpale, waar net Lennekou en medieer tussen dit wat ons dink en dit wat ons sê. In die padreserve skuif 'n lukke waan van kop tot staart 'n gespikkelde stang met 'n tong soos 'n aftaster en 2 oorgate ingestel op die nuutskepping van ons koms. So staan hy in 'n dralende konsentraat van stof en woorde in 'n middag wat uitspreekbaar voel. Tot hy uit mekaar spat in 'n warboel van beweging deur chaotiese bosse en losgrys tot by 'n telefoonpaal waar selfs sy kloue faal en hy keer op keer afgly in die gladde kreosoot. Now at Stellenbosch University, Tom was forced to confront something that neither he nor his father were prepared for. Ek het nog 'n probleem gehad met depressie op stadium. Soveel so dat ek actually op 'n stadium gehospitaliseer is by Tygerberg. Heel laar grond. Dit was 'n regtig gruwelike plek. Maar ek onthou so die dag wat ek na daan toe gaan het ek saam met my pa ingery. En terwyl ons gery het op pad daan toe, was hy net so onkeerbaar positief. I mean, dit is net, weet, hierdie is niks erg nie, dit is nou verby, dit is maar net, weet, dit is stock standard en so. En jy weet, dit was net so 'n golf van optimisme en so. In elk geval, toe kom ons nou daar en toe sê ek maar, ek wil nou op my eie instap daarin. En toe stap ek nou in en ek stap nog so, toe my pa wat nou moet uitry die parkeerterrein het, homself so 'n bietjie in 'n doodtoop daar vasgery. En toe moet hy omdraai en terugkom. En toe sien ek toe hy weer by my verby ry, maar hy sê dit nie vir my nie. En toe loop die trane oor sy wange. I mean, toe hy lei soos 'n baba. En dit het my nogal bygebly, daai soort van, jy weet, wees daar, ja, so hoe hy regtig gevoel het en hoe hy gevoel het, ek, hy teenoor my, wat hy vir my moet wys. So. Was it coming to terms with his depression that inspired Tom to begin his journey into becoming a published writer? Op 'n sekere manier dink ek mense is maar op 'n sekere manier aan mekaar gesit. Ek dink jou die grondslag van jou persoonlikheid en jou lewens, I mean, natuurlik word mense lewens uitkyk gemoduleer soos jy aangaan, maar 'n sekere so van aanslag wat jy op dinge het en so en ek dink jy word maar so gebore. Maar having said that, so ek wil sê wat nogal vir my 'n vormende ervaring was wat die eintlik die eerste keer gelei het dat ek my eerste skryfwerk was eintlik mos maar 'n romans en so. En ek het dit nou dalk 'n bietjie stereotypies, maar ek het Pulp Fiction gekyk. En ek moet sê daai soort van celebration van die oppervlakte. Jy weet dat jy dis absoluut so 'n doelbewuste oppervlakkigheid, 'n doelbewuste fokus op die op wat jy kan sien. Jy weet, 'n soort van 'n visuele hypervisualiteit. Dit het nogal tot my gespreek. En dit het my eintlik so eers keer aanspreek, maar dalk moet ek ook iets skryf, dalk moet ek 'n boek skryf, jy weet, of my los skryfsels saamvoeg in 'n boek. After completing his honors at Stellenbosch University, Tom would meet Iyaku Buota, the subject of his winning poem. My own break me. Iyaku Buota and Tom were enrolled in the same MA course at the University of Cape Town. Die twee van hulle was saam, hulle het saam hulle M in kreatiewe skryfwerk by UCT gedoen. Hulle was flatmates, so hulle het saam gewoon. My eerste reaksie was ek dink hy's 'n bietjie van 'n poepel.
Je weet, hij is op een zekere manier een kwasterige, hij is ongelooflijk charismatisch, is van ook geweest en zo. Maar hij kan ook maar difficult geweest zijn. Ik denk niet hij zijn mooiste, vriendelijkste syf geweest aanvankelijk. Maar ons is baie vinnig het ons daar sterk band ontstaan. Ik heb net altijd gedoog, hulle is moer so goeie pelle. Of verder is pelle, baie goeie vriende. En die woord intieme vriende. Ik denk dat ons het soetsappige kyk naar die leven gehad. Nie. Ons was een boemelaars, ons het rondgedrentel, eindaardige goed, Jaco is aangeval, die redassie op Tafelberg. Hierdie vreemde goed is gebeur en ons het maar baie in die oomblik gelewe daar. Jy weet, en net laat die wêreld in sy malheid en in sy vreemdheid, jy weet, oor ons spoel. What was it that fueled Tom and Jaco's friendship to a point where they would become writing brothers? Ek dink hy het 'n rare en sonderlinge blik op die lewe gehad, 'n manier om goed te distilleer tot die essensie. Bietjie soos Raymond Carver. Ek dink hy was bietjie soos die Afrikaanse Raymond Carver. En op 'n sekere manier het ek nog gedink, yes, ek wens ek kon dit so doen, want ek kon sien dat daar iets uitsonderlik is in daai gebeur. Het hy seker goed geskryf wat ek glad nie by aangevind het nie. Ja, daar was seker goed. Net so seker van die goed wat ek skryf wat hy nou nie heeltemal, maar daar was 'n plek waar ons mekaar gevind het. Baie tyd saam spandeer, baie tyd in die flat saam, baie tyd in die kampus en so voort. Mekaar 'n bietjie gedruk, bietjie aangepor, aangevuur. Worst is nou 'n groot woord, maar wat ek al nagedink het, natuurlik is daar 'n element van kompetisie. Ek dink mense gee altyd voor in onderhoude en goede wat ek al dat hulle sulke wonderlike mense is. Almal van ons het aaklige gedagtes en so aan en naaiwer en jaloesie en so. So om nou te sê, daar was nie 'n sweem daarvan nie. Natuurlik was daar 'n sweem daarvan, maar was dit enigszins aan die hart van ons vriendskap nie? Dit was 'n randverskynsel, soos 'n skaduwee weekie wat iewers geval het. Sê my was daar nog 'n blommetjie? Sê my was daar nog 'n roos? En waar's die liefde? Sê my was daar nog 'n skuilplek? Sê my waar is daar nog troos? En waar's die liefde? Jaco Botha tragically died in October 2016. He took his own life. Ek het hom geken en ek het ook gesien wat dit die impak wat dit op hom gehad het en die verlies van Jaco wat eintlik soort van sy skrywersbroer was en so. Soek nie eie belang nie. Ek dink ek het dit op Facebook iemand dit gesien en toe is dit so een geskarrel wat mense nou mense kontak wat mense nou in gemeen gehad het om of dit waar is of nie, ja. Ja, nee, ja, so leegheid en so 'n gevoel van onvoltooidheid. Ons het klomp. Ek het vertel oor die boek wat ons geskryf het. Ons het nog drome gehad dat dit nog daar gepubliseer kan word. Ons het idees vir projekte vir 'n roadtrip in die Karoo wat ons stories oor die Karoo wou skryf en so. En dan daai gevoel van al hierdie dinge wat nou net nooit sal gebeur nie. Dit is nou net so iewersklik abruptly is dit oor. Dit is al onwerklik, maar wat nou? Ja. Moes ek mense dit nie sien kom het nie, wat gebeur het nie, moes 'n mens nie meer probeer doen het of het probeer keer het of probeer help het nie, en tot iemand vir my gesê het, jy weet, maar vergeet daarvan, dit is nou pure self-indulgence wat nou maak het jy so dink, jy weet, want dit, jy weet, op 'n kol gaan 'n man maar in jou eie rigtinge. Would Jaco's friends be able to console each other?
op daai stadium. Alles jy nie meer jonk, sal ek. Sal jy met mekaar gepraat het, want ek dink dit was daar was te veel issues gehad waarmee jy self moes worstel en dit was 'n bietjie rou vir ons almal. En soos in maar op 'n begrafnis gaan het ons na die tyd by mekaar gekom vir 'n paar dop en lekker warm geraak, maar eintlik maar oor iets anders gepraat. With so much left unsaid, Tom turned to poetry to share what he felt. Hierdie gedig was die eerste ding wat ek oor Jaco geskryf het na sy dood. Die Koerant het my gevra om goed te skryf. Ek weet Litnet het my gevra om goed te skryf en ek het eintlik al hierdie goed van die hand gewys want ek het nog nie reg gevoel nie. So op 'n sekere manier was dit 'n klein bietjie validation of ek weet nie, dit was so van 'n bietjie van 'n bevestiging, 'n bietjie van 'n knoop in die tyd dat jy weet, daar was hierdie ding en dit maak dit op 'n sekere manier amper amptelik. Alles ons nie meer jonkie, sal ek by jou staan, tot die wêreld vergaan. Slaap jy so lank, dan hou ek die fort. Petertoets is 2 pink kwitansies, pas ontvang vir 12 kopieë van ons MA-verhandelings, dwaal ek en jy na die middelkampus van UCT, platane en 'n flitsblik van die see. Onthou jy hoe jy daai aand in ons gehavende flat neffens de Waalpark mooikies vir jou 'n sigaret uit jou kwitansie rol sodat jy weer behoorlik kan asemhaal? Onthou jy die nag toe ons bo enigiets op aarde die môre wou sien breek oor Magersfontein? Met die wegtrek het jy non-stop gepraat oor die verskille tussen visante en patruise. Waarskyns na 3 was die maan kil oor Klein Willem se water. Die môre ver patruise net so stom soos visante. Ons was koud en moedig, individueel maar meestal vir mekaar. Ek sien jou op laas op die geel van jou kothuis staan en botweg weier om af te kom. Ek hoor jou kla, dis gevaarlik daaronder en ek weet wat jy bedoel. Nes daai aand by die KK&K, toe jou trane so vrylik soos gemorste hoeskie op die kloegtoonbank spat en jy sê kom ons gaan slaap eerder Tom. Dan is ons ten minste nie meer wakker nie. Ek verstaan, my chom, slaap jy so lank, want die nag is lank en die son sal basically forever oor Magersfontein verrys. Intussen sal ek nog vir rukkie die kant die fort probeer hou. Solank ek onthou, kan jy met 'n halwe glimlag op jou gewel bly staan, wagtend op daardie onverstaanbare golf wat hoe meer verwoestend as enige golf oor jou sou breek. Dit was nie net, dink ek, 'n cathartic experience vir Tom om te skryf, dit was ook vir die res van ons. Was dit iets spesiaal. Jy weet, en daarvoor wil ek, ek het van toe dat ek oorspronklik geskryf het en dit so half skelmpies uitgestuur het, het ek hom daarvoor bedank en ek wil dit weer doen. Dit was net een van daai dinge wat hy net vir hom nodig was, het was vir die res van ons ook nodig. And the FBOB Poetry Prize winner in Afrikaans is Tom Dreyer. Please, would you come up, Tom? How was it that Tom and Jaco became writing brothers? Skyns voor Armageddon. Dis 'n wat ons saam geskryf het. En onder die skuilnaam Roy Braxton. En dis letterlik die kommonste naam waarna ons kon dink. Ons het hard gesoek na dit was eers Jojo Verster en toe besluit ons nee, Roy Braxton klink nog kommer. Well, I think it's a soort van ding wat twee jong mans studente met min geld en baie tyd laat in die nag na baie bier in die spur sit en skryf. Twee goeie skrywer. Ja, maar ons het so lekker gesels, stories en mal stories en ons een probeerde so weirder ding vertel as die ander. En toe besluit ons slegs maar weet dis goue materiaal hierdie, ons moet hierdie goed neerskryf. En toe ons albei eintlik aan ons skryf manuskripte moes werk, het ons gewerk aan hierdie baba. Well, ek dink nie ek het veel daarvan gelees nie. Ek dink hy het met groot genoegdoening uittreksels daaruit voorgedra. Ek het 'n soort van 'n heimwee, soort ek weet nie, 'n soort van hartseer amper daaroor want jy weet, dis nou daai tyd geskryf, wat is dit 1998 of wat is dit geskryf het. En I mean die jare 10 jaar later dat ek en Jaco weer nie verby gaan gepraat, dalk moet ons die ding
resurrect, jy weet, iets daarmee doen en so aan, wat nooit by iets uitgekom het nie. En weet, nou is hy weg. En nou is hierdie eintlik my verantwoordelikheid. En baie keer wonder ek, weet, skuld ek nie, is ek nie aan ons gesamentlike herinnering verskuldig om iets daarmee te doen nie. Maar ja, so dit voel soos iets wat uitgetorring of en nog nie behoorlik vasgewerk is soos moet vasgewerk wees nie. What was it that the writing of Roy Braxton's unpublished novel revealed to Tom? Die lewe is maar, jy weet, is mysterieus en ons is hier ingegooi en weet, as iemand vir jou sê hy weet wat aangaan en wat dit alles beteken, dan jy weet, ek weet nie, vraagtekens gaan op in my kop, maar wat wel daar is, ons is nie alleen op hierdie pad nie. I mean, daar's ander mense wat kan help, sin maak. Ek dink nie mense kan ultimately enigszins verstaan wat aangaan nie, maar jy kan ten minste die tyd wat jy hier is, soveel vreugde en soveel betekenis kry as wat mense kan kry. En ek dink, ja, vriende is deel van dit, ja. Jy weet, jy het jou verskillende vriendekringe gehad, jy weet, jy het jou vriendekring gehad van Stellenbosch af, Tom het sy vriendekring gehad van skool af en so af. Ons is, wil ek amper vir jou sê, ons vriendekring op ons eie. Lielse kake langs die duivelse vlie. Where does Tom find his inspiration now? Engelse spoor. Ek was al een kerk. Ek zou sê dat ek baie nuuskierig is oor alles. I mean, ek dink die toestand van lewendig wese wat ek al is net so verbuisterend. I mean, hier bevind ons onsself, ons het nie 'n cooking clue van hoekom ons hier is en wat aangaan of wat ook al nie. En ek dink daar's 'n regte soort van dooielike stomsinnigheid as jy nie in verwondering is oor die lewe nie. En I mean, mens kry so half een kans en jy moet hier loer en daar loer en hier krap en kyk wat jy gedoen kan kry. And like Thomas Jefferson said, a brother may not be a friend, but a friend will always be a brother. While you sleep, I'll hold the fort. Perplexed like two pink slips just received for 12 copies of our master's dissertations, you and I wander over to UCT's middle campus. Plane trees, and a flash of ocean. Do you remember how that night in our dilapidated flat near the Vaal Park, you carefully rolled a cigarette with your receipt? So that once again you could properly breathe. Do you remember the night when more than anything else on earth we wanted to see the dawn break over Magersfontein? Pulling away, you talked non-stop about the differences between pheasants and partridges. But just after 3, the moon was icy over Clan William's water. The morning distant partridges as quiet as pheasants. We were cold and grumpy in ourselves, but mostly with one another. Finally, I see you standing on the gable of your cottage and flatly refusing to come down. I hear you complain that it's dangerous below, and I get what you mean. Just as that evening at the car, when your tears splashed so freely like whiskey spilled on the bar counter, and you said, Tom, let's rather go and sleep, then at least we'll no longer be awake. I understand, my pal, sleep for the time being, because this night is long, and basically the sun will forever rise over Magersfontein. Meanwhile, I'll try to hold the fort on this side for a while. As long as I still remember, as long as I still remember, as long as I remember, you can remain standing on your gable with a half smile, waiting for that incomprehensible wave that more devastating than any word would break over you. A poet has the power to heal others. Could you do the same? Follow our social platforms to connect with our poets and poems. FBOB, we're here for you.